Goeiemôre gemeenskap van gelowiges in Montana. Mag julle vandag op hierdie koelerige dag 'n besonderse dag hê, so maar so in die middel van die week. En vanoggend lees ons verder Filippense 2 en ons lees vers 9 tot by vers 11. Daar staan: Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is. Sodat in die naam van Jesus Christus, elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken, Jesus Christus is Here, tot eer van God, die Vader. Dit is 'n baie interessante teksgedeelte, want hier word die verhoging van Jesus na die vernedering so duidelik gestel, en nie maar net, ja, hy het opgestaan uit die dood en hy is in die hemel nie, maar hier word sy posisie op 'n besonderse manier beskryf. En ook dat hy eintlik aan die regterhand van God is. En as ons hom die eer gee, Jesus Christus die Here, dan is dit tot eer van God die Vader dat dit gebeur. Dit is die hoogste eer, sê God, wat hy aan iemand kon gee. Interessant, as mense in die moeilikheid beland, of as daar ernstige krisis is, of as hulle baie groot skrik en dit geweldig met hulle gaan, dat hulle nie weet watter kant toe nie, dan bid hulle. En hulle praat met die Here, Jesus Christus. Hulle noem hom by die naam. En dan smeek hulle by hom om hulle by te staan. En dieselfde mense sou dalk maar net 'n dag of twee of 'n week of wat voor dit gesê het, ons is nou nie eintlik gelowige mense nie. Maar die oomblik as die krisis groot raak, dan gee hulle erkenning aan hom, aan Jesus Christus. Hy wat die naam dra bo alle name. Is dit nie interessant hoe mense maklik wanneer dit met hulle goed gaan of wanneer daar nie 'n probleem is nie, sou kon sê, ag, my geloof is nou nie so goed en nie so sterk nie. En tog, wanneer dit daar kom wat dit saak moet maak, dan soek ek na die verhoogde Here. Niemand anders nie, niemand van enige iemand anders kan dan my bystaan nie. En wie soek ek dan? Die wat die geloofwaardigheid het om die hoogste bo almal te wees. Ja, as ons na flieks kyk, TV-programme, sien ons hoe mense die Here se naam aanroep, sommer net so, blaatant en eintlik nie 'n baie mooi manier van doen nie. Maar ons praat hier van die ernstige aanroeping van God se naam, waar mense werklik die knie voor God buig. Die enigste plek waar jy jou knie voor iemand kan buig, is voor die Here. En dis as ware as jy dan gedwing word om dit te doen, het geen keuse nie. En elke mens moet dan erken, selfs die duiwel sê Jakobus, dat Jesus die Christus is. Nou is die vraag vanmôre, hoe doen jy dit? Is dit vir jou iets wat baie privaat en stil is? Is dit iets wat jy maklik sê? Gee jy aan God die eer? Ons sing hierdie lied van dat elke tong sal getuig en elke knie voor hom sal buig. Ons sing dit graag, maar is dit ook in jou hart so? Is dit op jou tong werklik so? Of is dit iets wat jy geheim in jou hart hou en jou tong loop ander paaie? En as jy sommer maklik so die Here se naam gebruik wanneer jy praat, doen jy dit omdat jy aan hom eer gee? Of is dit 'n stopwoord of 'n skelwoord of 'n kragwoord wat jy uiter wanneer iets met jou gebeur? As dit God se aanroeping is, soos wat hierdie vers sê, beteken dit jy het die volle krag van God aangeroep. Besef jy dan met watter krag jy te doen het? Besef jy dan dat jy wat die Here binne in jou hart het, 'n kragstasie is, want jy ken die identiteit van die een wat God gesê het,
Voor jou gee ek die naam bo alle name. Voor jou gee ek die hoogste eer. En dan het jy niks te vrees nie. Heere onze God, mag ons vandag die naam aanroep. U God onze Vader. U Heere Jezus Christus. U die Heilige Geest. En weet, ons is eindelijk krachtstasies, want U woon binnen ons. Ons is wie U wil hê ons moet wees, maar Heere, mag ons hart en ons tongen saam praat. Mag ons aan U vandag erkenning gee, op allerhande maniere, soos dalk nie gister nie, of die dag voor dit nie. Mag ons onszelf weerhou om U naam sommer maar net te gebruik as 'n kragwoord of 'n stopwoord. Want hierdie naam van U, Heere, is bo alle name. Daarom buig ons vandag ons knie voor U, ons Heere en ons God.